Goeiemorgen. Wat een groot voorrecht voor mij om vanochtend samen met jou te wees. Mijn naam is Eleanor en ik kuier bij jou van Braaimoor af. So ik kan nou met goede autoriteit vanochtend voor jou zeggen: die familie in Braaimoor, die gelowiges in Braaimoor, stuur groeten voor die gelowiges in Artoo. Hè? Hoe awesome is dit? Ik love dit om naar andere dorpen toe te gaan of om andere landen te bezoeken en dan bij die gelowiges uit te komen. En vir hulle te sê, die gelowiges by ons, die groete vir die gelowiges by julle. So baie, baie welkom by die diens. Ons is opgewonde saam met julle, of ek is opgewonde om hier te wees saam met julle. Nagel en Anzel, en hulle gesin is weg vir die naweek, obviously. Maar hulle stuur vir julle baie groete daar bo uit die noorde uit. En ons gaan een regtige awesome tyd vir oggend saam hê. Ons gaan gou kyk na familie nuus, terwyl ons op die topic van familie is. So bly gou ingeskakel vir dit. In die Ou Testament het God sy teenwoordigheid onder andere bekend gemaak en gewys deur die vier kolom wat in die aande bo oor die tabernakel was. In die Nuwe Testament kom woon die Heilige Gees binne in elke gelowige by die oomblik van wedergeboorte. Verder sê Paulus in Efesiërs 5, koop die tyd uit, verstaan wat die wil van die Here is en word aanhoudend vervul met die Heilige Gees. Ons nuwe preekreeks Fired Up skop af op Sondag 11 April. Koop die tyd uit en beleef die bekrachtiging van die Heilige Gees vars en opnuut in jou eie lewe. Koop ook die tyd uit en nooi mense saam. Meer as ooit van tevore het ons verhouding en interaksie nodig met die Heilige Gees. Fired Up, dit is vir jou bedoel. Sien ons God se heerlikheid in hierdie wêreld. Ons is gered deur geloof. Daarom neem ons geloof na die verlore. Ons is genees deur sy liefde. Daarom neem ons liefde na waar daar pyn is. Ons is gerestoreer deur hoop. Daarom neem ons hoop na die gebrokenheid. Ons nooi jou om vanaf 9 Mei tot 20 Junie in te skakel aan 'n klein groep en dagstukke te volg op YouVersion. Met ons aanbidding, woordbediening en getuienisse gaan ons fokus op hoe ons geloof, liefde en hoop uitleef in ons elke dag wêreld. Move forward with faith, love and hope, exhibiting His glory. Doksere Artoo, soos julle reeds gehoor het, is ons besig om gereed te maak. We are busy preparing ourselves to move forward. Moving forward to do what? To exhibit God's glory en om die openbaring van God se heerlikheid te kan sien in ons alledaagse lewe in hierdie pragtige stad waarin ons leef. Nou na verloop van al die lockdowns van die afgelope seisoen sien ons weekliks soveel uit na ons Sondag feestdienste. 'n Plek en 'n geleentheid waar ons saam worship en waar ons saam die woord van God ontvang. Maar as jy al behoorlik deel was van 'n life group, sal jy weet dat buiten vir die wonderlike tye saam op 'n Sondag is daar veel meer, baie meer as dit kom by disippelskap en om te groei in die Here. En dit is om saam met ander gelowiges te groei. Inteendeel, as ons kyk na die skrif, sien ons het ander gelowiges naby aan ons nodig om geestelik optimaal te kan groei. Jesus se disippels se lewens het ongekende transformasie ondergaan nadat hulle hom saam in 'n groep van 12 mense begin volg het. En net so in die tyd waarin ons leef, is daar iets unieks wat gebeur wanneer 'n kleiner groep gelowiges in 'n sitkamer of iewers elders bymekaar kom. Inteendeel, iemand het eenmaal gesê, "Small groups are where much of the theology taught in our pulpits begins to be fleshed out in conversation and in action." En hoe toepaslik is dit nie vir ons 2021 jaar tema Exhibit His Glory nie. Ons vertrou dat die heerlikheid van die Here fleshed out sal raak
en dat hierdie woord ook deur jou lewe uitdrukking sal vind waar jy jouself elke dag bevind. En daarom wil ek jou uitnooi om nou deel te raak van 'n life group as jy nog nie is nie. Jy het hierdie interaksie brood nodig in jou lewe om geestelik te groei en jou roeping te bereik. Daarom vra ek jou, gee asseblief jou details op by die infotoonbank na afloop van die diens of by Zelda Olsen met 'n oproep of 'n WhatsApp. Ons sal jou baie graag kontak om jou te help om die regte life group te vind. Dan wil ek jou ook vandag uitnooi om met ons te kom gesels as jy beleef dat die Here jou in hierdie 7 weke reeks roep om 'n life group te fasiliteer. Dit gaan baie eenvoudig wees, dit gaan baie maklik wees. Ons gaan vir jou vir elke geleentheid van hierdie 7 weke toerus met 'n video vir wanneer die life group by mekaar gaan kom, as ook met ander materiaal wat jou groep dan effektief gaan bedien. So maak asseblief met ons kontak vroegtydig sodat ons jou kan help en jou kan toerus om op 'n eenvoudige maar 'n effektiewe manier jou groep te kan fasiliteer. We are called to exhibit His glory. Doxadayo Artuo, let's move forward. As hierdie jou nie geïnspireer het nie, dan weet ek nou regtig nie. Daar is nog iets waarvoor ek jou wil uitnooi persoonlik vanoggend. Dit kom weer van die familie in Braaimoor, na die familie in Artuo en die res van die hele Port Elizabeth. Ons weet hoe droog dit is. En daar's 'n paar ouens wat individueel gevoel het dat daar 'n dag van gebed uitgeroep moet word. En dit gaan nou plaasvind volgende Saterdagoggend om 10:00 by die Kuga Damwal. En ons wil jou uitnooi, daar gaan 'n groepering mense saam ry van Braaimoor af. Raak deel van dit. As jy 'n ontbyt beplan, maak dit 'n brunch en doen dit op pad terug van daar af. Want daar's net iets wat gebeur. 'N vriendin van my het hulle het 'n plaas in Somerset Oos omgewing en hulle het so 'n paar weke terug 'n gebedsdag vir reën daar gehad. En 3 ure later toe reën dit. En God hoor, maar hy vra vir ons om miskien net die voet uit te sit, nee. Ons gaan nou in 'n tyd van worship ingaan, maar ek wil vir jou herinner aan 2 Korintiërs 3 vers 17. Dit sê, where the spirit of the Lord is, there is freedom. Hoor jy freedom daar binne? Kom ons modelleer vir ons kinders. Wat dit beteken wanneer groot mense, dis nou ons, wanneer ons connect met hom. Kom ons gebruik hierdie geleentheid. Ek wil vir jou uitnooi. Jump in, gaan voluit, want hy wil ons ontmoet, maar hy vra vir jou en vir my om so bietjie die oordentlik een kant toe te skuif. Jy kan maar vry wees, hierdie is die huis van jou Vader. Kom ons staan, maak die naam van Jesus groot. As jy nuut is vanoggend tot ons gemeente, ons het altyd ou gesegde, ons sê, as jy nie weet wat om te doen nie, kyk na die ou langs jou, en so ja, wees vry om te doen net soos jy wil in die teenwoordigheid van God. As jy wil dans, maak spasie voor vir jou. Ons het laas week gepraat van dit, so moenie skaam wees nie. Ja, ons is excited oor wat die Here kom doen vanoggend. So ja, ons maak sy naam groot. Saturday was silent, sure
Changing us.
There is a trembling, there is revival, the song of worship, so great and glorious. Holy Spirit, hear us now, breathe on us, holy fire pour, come and flood this life in your presence, like a rushing wind, send your spirit here, breath of heaven, breathe on us, breath of heaven, breathe on us. There is a shaking, let us awaken, our God is moving, forever changing us. There is a trembling, there is revival, the song of worship, so great and glorious. Holy Spirit, hear us now, breathe on us, holy fire fall, come and flood this life with your presence, like the rushing wind, send your spirit here, breath of heaven, breathe on us, and breathe on us, holy fire fall, come and flood this life with your presence, like the rushing wind, send your spirit here, breath of heaven, breathe on us. Breath of heaven, breathe on us. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your voice and sing, He is holy. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your voice and sing, He is holy. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your voice and sing, He is holy. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your voice and sing, He is holy. Like a rushing wind, send your spirit here, breath of heaven, breathe on us, breath of heaven, breathe on us. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your voice and sing, He is holy. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your voice and sing, He is holy. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your voice and sing, He is holy. Lift up your hands and shout, the Lord is with us now. Lift up your hands and sing, He is holy. Rushing wind, send your spirit here, breath of heaven, breathe on us, breath of heaven, breathe on us, breath of heaven, breathe on us. Of ons volgende tyd kan maak, kan ons ons hande in die lig opsteek, net in eerbied vir God. Kom ons steek ons hande op, kom ons eer net die God wat die heelal geskape het, maar wat gekies het om 'n woning te kom maak in ons. Wat 'n
groot voorreg. That is grace. Heer, ons dankie vir oggend, Heer, dat ons lewens kan kom bring na U, Jesus. As we lift up our hands and lift up our voices in praise of You, we sometimes don't even have words. Sometimes we don't have the words, Lord, to describe the Almighty God. So we bring our praises, our human praises, Lord. We lay ourselves down on the altar. Say, Jesus, have Your way. Jesus, have Your way. This is my worship, this is my offering. In every moment, I withhold nothing. I'm learning to trust You, even when I can't see it. And even in suffering, I have to believe it. If You say it's wrong, then I say no. If You say release, I'm letting go. If You're in it with me, I'll begin. And when You say to jump, I'm diving in. If You say be still, then I will wait. If You say to trust, I will obey. I don't want to follow my own ways. I'm time chasing feelings. Spirit, lead me. Oh. It felt like a burden, but once I could grasp it, You took me further than I was asking. And simply to see You, He's worth it all. My life is an altar, let Your fire fall. If You say it's wrong, then I say no. If You say release, I'm letting go. If He's been it with me, I begin. When You say to jump, I'm diving in. If You say be still, then I will wait. If You say to trust, I will obey. I don't wanna follow my own ways. I'm done chasing feelings. Spirit, lead me. All hope is gone, and the worst all I got. I have to believe You still bring water from the rock to satisfy my thirst, to love me at my worst. Even when I don't remember, You remind me of my word. Don't trust my ways, I'm trading in my thoughts. I lay down everything, 'cause You're all that I want. I've landed on my knees, this is the cup You left for me. Even
If you say it's wrong, then I say no. If you say release, I'm letting go. If you're in it with me, I'll begin. And when you say to jump, I'm diving in. If you say to still, then I will wait. If you put the trust, I will obey. I don't wanna follow my own ways. I'm done chasing feelings. Spirit, lead me. Spirit, satisfy my thirst, to love me at my worst. Even when I don't remember, you remind me of my worth. I don't trust my ways, I trade it in my thoughts. I lay down everything, yes, you're all that I. On my knees, this is the cup you have for me. Even when I don't make sense, gonna let your spirit lead. Oh, gonna let your spirit lead. Dankie volgend. Net vir die tyd van aanbidding, Jesus. Ons bid volgend, Jesus, dat die Gees sal kom volgend, Here. En ons net sal lei in die volle waarheid. Dus dankie dat U stil staan by elke mens volgend, Here. Elke se hart ken, Jesus. Elke sy omstandighede. Ons dankie vir oggend dat U so in die grootheid en die almag is volgende, Here. Amen. Ek kan my eerste plek vind. Ons het tyd maak vanoggend vir offergawes en tiendes. Ek dink so 'n bietjie terug, so 'n paar jaar terug het ek na einde van 'n kuier, 'n braai saam met vriende. Sit ons so en toe begin ons praat oor kerk. Dis mos altyd wat gebeur. Dis mense nou klaar gebraai het en dan praat hulle oor goeters wat almal mense sê, moenie oor politiek en kerk praat nie, maar toe praat ons oor kerk. En die vraag kom toe op oor tiende en geld gee vir kerk en jy weet dan kom ons al die ou grappies van ja, die kerk vat net en is net gee. Toe praat vra maar hierdie tiende ding, waar gaan die tiende en die gee vir kerk? En ek sê toe, en ek laat hom toe praat die persoon, en hy sê, maar, weet, hoekom 'n tiende? Dis maar, jy weet, ek moet uitwerk, my salaris is groot, dit is groot geld. En ek laat hom maar klaar praat, en ek sê vir hom, toe hy nou klaar is, ek sê, hoekom nie alles nie, want is dit regtig jou salaris? Men, ons dink altyd, as jou werk, wat jou salaris gee, maar dit is eintlik die Here voorsien.
En op die einde van die aand kom ons en ek besef dat baie keer is dit 'n ding van tradisie waar jy kom van daar's 'n wet wat sê jy moet gee, want anders gaan jy dalk nie in die goeie boekies van die Here kom nie. We can never outgive God's grace. Daar is geen manier nie. God staan nie oop hand en wag vir jou vir jou geld nie. He's not desperate. God is not a desperate God, but He is a gracious God. En dit wat hy vir ons gegee het, die gee van ons is in response. I mean voor die wet ewen daar was, het Abraham gegee sy beste. Hy praat die Bybel praat van hy het die eerste van eerstelinge gegee, die eerste offer, die beste van homself gegee. En daar was nie 10 gebooie gewees in sy tyd nie. Daar was nie 'n wet wat gesê jy moet dit doen nie. Hy het ervaar die goedheid van God en hy het gesê maar kom ek gee net in respons tot wat God vir my gedoen het. So vanoggend gaan ek sommer net vir ons bid. So kry wat jy wil gee vanoggend offerande en dan gaan ek oor dit bid en vir jou vra dat God ons sal seën en dat hy ons gedagtes sal verander rondom when we are giving, that we are giving from a different place. It's nie 'n plek van jy moet gee of nie. Dis ek gee want God het reeds gegee. So kom ek bid vir ons en gaan ons die offer opneem. Here, ons dankie vanoggend, Here, vir die grootheid en die almag, Here. Dankie vir die volmaakte werk wat in kruis gebring is vir ons, Here. En Here, wanneer ons vandag gee, Here, dan gee ons uit respons uit vir die goedheid van God, Here. Dat U ons you lavished us with the grace and love. Here, dankie dat ons nooit tot op die einde van dit kan kom nie. Here, dankie dat U goedheid geen einde ken nie, Vader. Dankie dat U weet wat die kinders nodig het, Here. Soos ons offergawes gee, Here, dan besef ons, Here, U ken ons harte. Here, ken ons omstandighede, Here. U weet wat ons nodig het. Maar U sê in die woord dat ons die koninkryk eerste moet soek, Here. So vanoggend soek ons die koninkryk heel eerste, Here, voor ons enigiets anders te soek, voor ons eie wil soek, Here. Soek ons die koninkryk eerste en U sê alles wat jy nodig het sal bygevoeg word. Ons dankie daarvoor vanoggend. Amen. Die kollekte is voor, sorry, ek vergeet. Dis COVID tyd, sorry. Daar's mandjies voor, as jy wil net omkom, kan jy jou kollekte voor in die mandjie sit. Ek vergeet ons is in COVID tyd, jammer oor dit. So, julle kan maar ek het nou net die goeie nuus gekry vir alle ouers wat kleuters het tussen 1 en 3 jaar. Julle is welkom om ook die ouers te join daar agter in daai kamer wat vir julle voorberei is as daar enige ouers is met kinders tussen 1 en 3 jaar. Nou daar is 'n baie spesifieke jong man wat baie baie handsome lyk vanoggend. Hy het kruisbande aan en hy het 'n strikdas aan en toe pa dromme speel, toe wip daai man. So hierdie is nou vanoggend 'n family affair nog steeds. En ek wil baie graag vir Derek en Louise sê baie baie welkom. Dit is Dawie se ouers. Dis 'n groot voorreg vir ons om familie van Kraaifontein af. Kuilsrivier af te verwelkom. Is baie lekker om julle hier te hê. Derek, as jy wil vorentoe kom, dan gaan hy vir ons die inseening van hulle klein mensie fasiliteer. Ja, van my kant af ek goeiemôre Hartouw gemeente. Dis vir ons 'n voorreg vir my en Louise en ook vir my dogter en haar man Derrie en Christoffel om saam met julle te kan wees om ons klein seun aan die Here te kan toewy. Is dit nie wonderlik nie? En ons voel bevoorreg om vanmôre saam met julle te kuier en ja, ek hoor ons dra groete oor so ek kan van Kuilsrivier ook aan julle groete oordra. Ek weet nie of jy weet nie, maar ons is familie van mekaar. So ja, dis 'n voorreg. Nou, ek wil 4 verse lees uit Eksodus 31 en dit was my so wonderlik
Nou, daar's wonderlike vryheid in om jou kinders te trou. Nou, dis my eerste kleinkind wat ek aan die Here toewys, so dis 'n eerste vir my in die opsig. Nog geen ander kleinkinders aan die Here toegewy nie. En dan vra mense altyd vir die Here, Here, so geef my 'n spesiale woord vir my kleinseun. En die Here, deur sy gees, is altyd getrou en hy praat met my. En dit was vir my 'n mooi woord en later kom my vrou en sy gee vir my iets rondom sy name en het bevestig 100%. So ek glo jy gaan sien wanneer ek nou lees en net nou net vir die betekenis van sy name gee, hoe mooi dit mekaar bevestig. Exodus 31 vers 1 tot 4. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, kyk, ek het Besaleel die seun van Uri, die seun van Hur, die stam van Juda, by sy naam geroep. Nou vanmôre wil ek my kleinseun se naam daarin sit en sê, ek het DJ by sy naam geroep. En nou sê die volgende, hy sê, en ek het hom vervul met die gees van God, met wysheid en verstand en kennis en bekwaamheid vir allerhande werk, om kunstige planne uit te dink, om het uit te voer in goud en silwer en koper. En is dit nie kosbaar nie? Nou, ek sou vanoggend graag wou tyd gee, maar kan nie, om vir die oupas en die oumas en vir Dawie en Zandri te vra, so wat droom julle oor DJ? Wat droom julle oor, in wie se klas moet hy wees in laerskool? Wie moet sy vriende wees op hoërskool? Wat se sport moet hy aan deelneem? En so meer, en so meer. Maar ons het nie tyd daarvoor, ek sou ook die ooms en die tannies wou vra, so wat sê julle? Nou, John, ek weet, jy dink hy gaan die springbok haker wees, ek sê hy gaan die springbok center wees. So, net tyd sal maar leer wat gaan gebeur met hom, en of hy hoegenaamd enigszins rugby gaan speel. Net tyd sal het leer. En mag die Heere ons help, ons allemaal help, en hy is ook deel van sy familie, want hy is in die gemeente, hy is hier om goddelike inspraak in sy lewe te kan maak. En volgend kan ons seker weet dat God een wonderlike plan het vir sy lewe. En ons het nie 'n idee wat het is nie, maar hy weet precies wat hierdie plan is. Is klaar neergeskryf in die annale van die hemel. En al wat jy gaan moet doen is om by God te hoor, en ons glo hy gaan by God hoor, en dat hy God se pad sal loop. En soos wat hy hierdie pad van die Here loop, sal hy gelukkig wees, sal hy vervulling beleef, en sal hy 'n klomp mense positief beïnvloed. En glo ek ook, gaan klomp mense die Here dien van wie sy lewe en die lewe, die manier hoe hy sy lewe leef. En ons het almal 'n verantwoordelikheid in die opvoeding van daai seentjie, my kleinseun. Ons het almal 'n verantwoordelikheid, maar Dawie en Zandri, julle is primêr verantwoordelik vir hom. En die wonderlike is om te weet dat die Here vir julle die wysheid sal gee en die insig sal gee om hom te lei in sy voetspore. En soos wat julle God se stem soek en na God se stem luister, dat julle sal hoor en sal doen soos wat die Here vir julle sê, met daai klein spesiale seentjie wat die Here vir julle gegee het. En ek wil egter stil staan waar ek gaan klaar maak by dit wat ek glo die Here vir die jy gegee het, en dit is vers 3. Ek het hom vervul met die gees van God, met wysheid en verstand en kennis en bekwaamheid vir allerhande werk. Dis God se woord. En ek spreek dit vanmôre in die naam van Jesus oor DJ uit. En vanoggend kan ons vrede en opgewondenheid hê ten spyte van alles wat in ons land aan die gang is. En waar jy dalk bang is oor 'n klomp goed en is daar 'n toekoms vir ons kinders en so meer, kan ons vanmôre weet daar is 'n toekoms vir DJ. God het reeds die toekoms bepaal, hy hou alles in die holte van sy hand. God het reeds in DJ alles gedeponeer om in hierdie tyd, wat baie uitdagend is, 'n verskil te kan maak, om meer as 'n oorwinnaar te kan wees, om ander te beïnvloed, en so meer, en so meer. So, met dit in gedagte, kan ons weet dat vir DJ en vir elke kind in hierdie gemeente en in ons land, is daar 'n blink toekoms. Vir daardie blou oogseentjie, is daar 'n blink toekoms. Vir jou kinders en jou kleinkinders is daar 'n blink toekoms. En ook wanneer sy uitdagings kom, want hulle gaan kom, kan hy maar net God se aangesig soek
en doen wat die Here vir hom sê, want ek het hom reeds vervul met die Gees, sê God se woord, met wysheid en verstand en kennis en bekwaamheid vir allerhande werk. En ek wil hê Dawie en Zandri dat julle hierdie vers gaan merk en het gereeld oor hom spreek en lees en bid. En wanneer hierdie tye kom wat hy glad nie weet wat om te doen nie, dat julle hom sal wys en sê die Here is daar vir jou, die wanneer hy groot genoeg is om self te kan besluit en self te kan bid, dat hy sal weet dat op sy knie is al die antwoorde en al die oorwinnings. Want diezelfde Gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het, sal ook in hom weer en in hom woon daardie dag wanneer hy Jesus Christus aanneem. So ek gaan vra dat hulle hier voor gaan kom staan en die oupa en die oumas saam met hom hier voor gaan kom staan. Hulle net vir 'n oomblik eers vir my sal kyk en daarna gaan hulle omdraai so die oupa en die oumas kan saamkom. Kom staan hier bo. Kom staan hier bo. Nou net voor ons vir hom gaan bid, wil ek vir julle twee die vraag vra, Dawie en Zandri. Onderneem julle vanoggend in die teenwoordigheid van God en van Artoo gemeente om hierdie klein seentjie op te voed in die liefde en die vrese van die Here. En onderneem julle verder om julle te onderwerp aan die gesag van die kerk as die liggaam van die Here Jesus Christus om julle te help in hierdie ongelooflike voorreg om hierdie seentjie te kan grootmaak. Wat is julle antwoord? Nou ek gaan hom nou vat. Net voor ek hom vat, wil ek graag vir julle net die betekenis van sy naam gee. Nou, hy is DJ en het staan vir Derek Jacobus. Ek is ook Derek en ek hoor hier sy Jacobus. So, Derek beteken hy verteenwoordig 'n regverdige leier wat met insig en die wysheid van God lei. En Jacobus beteken hierdie, en dis waar die link kom met die vers wat ek gelees het. Nou ek wil weer sê, ek het dit nie voor die tyd geweet nie. Jacobus beteken kenmerkende intelligentie, initiatief, vasberadenheid en vernieuwing, maar ook dat hy in Godse voetspore sal volg. En ons eer die Here daarvoor. Nou ek het die gewoonte in ons gemeente om te sê, ontmoet die nuutste lidmaat van die gemeente, DJ Grobbelaar. So Artoo, ek wil jy met mooi kyk, hou hom mooi dop en voed hom ook op in die liefde van die Here. Kom ons gaan saam bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie mooi seentjie wat jy vir Dawie en vir Zandri gegee het. Dankie dat jy hom volmaak geskaap het. Dankie dat ons as saam met sy ouers en as oupas en oumas en nie ook die ooms en die tannies wat hier is, om vanmôre kan opdra aan die liefde en in die guns van Jesus, die koning van die konings. Dankie dat jy hom reeds by sy naam geroep het. Dankie dat jy hom lief het met die ewige liefde. Dankie Here dat ons hom vanmôre kan kom toemaak onder die bloed van die lam. En ons wil vanmôre bid Here, dat jy hom sal sien in elke aspek van sy lewe. Soos wat hy groter word, dat hy Jesus sal leer ken en Jesus sal dien, dat hy hom sal vul met die Heilige Gees. Seën sy vriendskappe en Here dat hy sal opgroei en dat honderde duisende mense se lewens verander sal word vanweë sy lewe en getuienis. Dankie dat ons ook vir Dawie en Zandri kan bid. Wees ook vir hulle goed. Seën ook vir hulle. Dankie dat jy ook vir hulle wysheid gee om hom groot te maak soos wat u self dit sal wou doen. En Here ons as oupas en oumas dat ons die inspraak sal maak, goddelike inspraak oor sy lewe, soos wat u dit reeds gespreek het. En ons eer u vanmôre daarvoor in die wondernaam van Jesus. En Here, soos wat ek hom teruggee vir sy ouers, weet ons dat u hom styf vashou en dat hy vir u spesiaal en mooi en goed is. En ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Amen. So Dawie en Zandri, dis net om julle te herinner en baie dankie vir die voorreg.
Nou, ons wil hem graag zelf vermoorden voordat hij gaan zit. Sommers so op zijn kopie zelf. Vader, dank je dat ons nu kan komen. En weet die kan zelf. In die naam van die Vader, Seun en Heilige Geest. En ons stuur om hier uit als die gezalfde van Jezus. In Jezus naam. Amen. Loof die Heere. Baie dankie vir die geleentheid. Mag die Heere vir die seën en baie goed wees. Jo, hier is spesiaal, nee. Jo, dit vat my terug na, toe ons ook ons kinders na Jezus toegeneem het, voor die gemeente. Yes, dit is vir ewig. Dit gaan so vinnig voorbij. Mens geloof dit nie as jy, jou kind daai ouderdom is nie. En as hulle so skree, dan is jou enigste gebed, Here, laat hy net kan loop. En as hy loop, as hy, Here, wil hy nie net stil sit nie. So dis, ons weet ook nie wat ons wil hê nie. Maar dis 'n groot blessing om, om hierdie oomblik ook met julle familie te deel. Ons begin vandag 'n nuwe reeks en dit is vir my so groot voorreg om dit vanoggend te mag afskop. Ek weet, I'm preaching to the choir here, want ek weet, julle weet alles wat ek gaan sê. Maar dit was vir my net so 'n blessing om hierdie voorbereiding te doen en die woord van God is lewendig. Skerper as 'n tweesnydende swaard, sê hy, nê? Wat snijdt is in die scheiding van murg en been, dit is redelijk dieperig. Die woord is levendig. En al lees jy diezelfde versie 175.000 keer, is daar 175.000 interpretaties. Want Heilige Geest is op het, is dit nie so nie? Hy is net amazing. En toe ek nou, ek dink wat ek net gauw vinnig wil sê, is ons praat vandag oor wie is die Heilige Geest. En dan, vir die volgende 3 weke daarna, gaan het wees die verskil tussen die inwoning en die doping van die Heilige Geest, en dan gaan het wees doping in die Heilige Geest en die gaves van die Heilige Geest. So dis wat vir julle, dis wat op die menu is vir julle vir die volgende paar weke. Maar dis vir my lekker om vandag net bietjie met jou te gesels oor wie is die Heilige Geest. Nou in my voorbereiding het ek gedink, hoe sê ek vir jou, ons verbeel ons nou, jy het nie 'n klou wie die Heilige Geest is nie, nee? Hou jouself nou net so vir oomblik dom. Jy weet nou nie wie hy is nie. Miskien hoor jy hierdie goed vanoggend, omdat die Here in die volgende 48 uur, mark my words, omdat hy dalk jou pad gaan laat kruis met iemand wat nie weet wie die Heilige Geest is nie. So moet nou nie disengage as jy nou hierdie goed al gehoor het nie, okay? Kom ons gee Heilige Geest 'n geleentheid. Just to sharpen our senses. Julle, dis 'n amazing adventure met hom. Ek onthou die eerste keer, toe ek sy stem gehoor het, ek was 22. En ek was baie parmantig. Jy sou nooit dit sê as jy na my kyk nie, nee. Maar ek onthou, ons het in Stellenbosch in 'n woonstel gebly. En ek het my ma se presto gekry. Maar die presto is een van die oues met die rek en dan het hy so dingetjie wat boop dans. En in die tyd, toe moet ek nou waterblommetjie breedie maak. Nou, is daar enige mense wat weet, dis 'n goddelike gedoente. Oh, dis heerlik. Jy kan dit nie weet as jy dit nog nie geproe het nie. En nou maak ek hierdie waterblommetjie breedie, en toe ek het nou wil kook, toe is die doppie weg. Maar daar was verskriklik baie kaste in die kombuis. Ek het nie so baie skorrelgoed gehad nie, ek bedoel, ons was nog jonk. En ek soek hierdie doppie, want ek kan nou nie hierdie fantastiese breedie klaarmaak sonder die doppie nie. En ek is op 'n stadium so gefrustreerd en, okay, ek herken, Heilige Geest was nie my eerste opsie nie. Ek is eers deur al die kaste. En toe ek nou later aan rarig nou soos, daai kos my nou klaarkom, toe bid ek. Heilige Geest, as u weet waar hy doppie is, sal u asseblief vir my sê. En die sê was nog nie eers daar nie, toe hoor ek in die kassie onder die wasbak. Seriously? Ek meen, ek was nou net daar, ek is al 4 keer daar verby, moet nie vir my sê in die kassie onder die wasbak nie. Maar nou gaan ek maar, want dis Heilige Gees, en ek maak die kassie oop en lo and behold. Dis hoe hy met ons begin. Dis hoe hy ons leer. Hy gaan nie op die eerste dag vir die persoon wat vra wie hy is,
sê om 'n pad deur die see te maak hier. Maar hy gaan dalk vir jou sê, waar is die Presto se doppie? Toe ek dink oor, wie is die Heilige Gees vir my? Toe dink ek aan my beste vriend. Nou ek wil hê jy moet so bietjie jou verbeelding gebruik, jy moet so bietjie daar deur die argiewe gaan en bietjie onthou. Elkeen van ons het iewers al 'n beste vriend gehad. Can I have a witness? 'N Beste pel. Hè? Is daar een mens wat 'n beste vriend gehad het in hierdie hele kerk? Guys, julle moet lief wees vir mekaar, dis moeilikheid. So my beste vriendin, nou hierdie is skrikwekkend. My beste vriendin het ek ontmoet in standaard 5. Nou dit is toe dit nog standaards was en nie grade nie. So dis soos daar was net na Noag hulle. En ons was beste maatjies tot aan die einde van standaard 5 toe trek ons. Toe is daar nie WhatsApp nie, daar's nie Facebook of FaceTime of al hierdie goed nie. Daar was net 'n briefie en snailmail. That was it. So ons het kontak verloor en 22 jaar gaan verby. Ons woon in Port Elizabeth. My vriendin se naam is Henda. Ek was Eleanor Marie, sy was Henda Marie Marie. So jy weet hoe dit werk by die skool, alles is alfabeties, die Marietjies het bymekaar gesit. En so het ons maats geword. En 22 jaar gaan verby. En op 'n dag gaan ek na 'n konferensie toe in Johannesburg en daar's 30,000 mense in die auditorium. En die Here bless my so, hy gee vir my so 'n lekker sitplekkie daar voorlangs. Ek hou van die boodskap eerste. En op 'n stadium voor die diens begin staan ek en sy sit in dieselfde area as ek. Hou in gedagte 30,000 mense. Was jy al by 'n plek waar daar 30,000 mense is? Dis soos 'n see. En sy sien my staan en sy vra. Sy is toe nou lank al oor die hele doppie ding. Ek bedoel, sy weet hoe lank al hoe werk Heilige Gees, hoe praat hy, hoe klink hy. Jy weet, sy was nou al baie meer gemaklik met hom as ek. En sy vra vir hom, Heilige Gees, wie is daai vrou? En in 'n oomblik sê hy vir, dis Eleanor. En sy stap na my toe tussen al daai mense en sy kom groet my. En die Here reunite ons na 22 jaar. Dit was 'n goddelike gedoente. Dit was so special en ons beleef amazing goed saam, ek en sy. Ons het nou die dag getel, dis verskriklik 37 jaar. Is jy 'n 37-jarige persoon in hierdie gebou? Is 36, 35, daar is 1, daar is 2, ok. Dis 'n hele mens. Dis hoe lank ek en Henda mekaar ken. En ek wil gou hê ons moet net vir 'n oomblik dink oor eienskappe van 'n beste vriend. Help my gou. Wat maak 'n vriend 'n beste vriend? Gou. Kom aan, enigiemand. Altyd daar vir jou, betroubaarheid, nog iets? Loyaal. Ek het gesê jy kan jouself wees by jou beste vriend. Wees, want jy weet mos nou ons het nou lekker gewoond geraak aan die maskertjies. Nee. Maar by 'n beste vriend haal ons daai maskers af. Nee. En as die hare nou nie so lekker lyk nie en die sokkies is onpaar, is okay. Want sy sokkies is teen ook onpaar. Jy kan jou geheime met hulle deel. Jy kan droom saam met jou beste vriend. En as almal hulle rug op jou draai, dan gaan jou beste vriend stiek. Is dit nie so nie? Nee. Maar weet jy wat? Ons het getrek en vir 'n ruk het ek my beste vriendin verloor. Maar ek het 'n beste vriend wat nie trek na 'n dorp toe nie. Sy naam is Heilige Gees. Hy is die beste vriend wat ek nog ooit in my hele lewe gehad het. En al het ons journey half shaky begin met 'n Presto se doppie, sal ek daai dag nooit in my lewe vergeet nie. Want hy was nog altyd daar. En hy het sy oë op my gehad. En ek sekerheid vir my hints gegee voor die dag van die Presto se doppie. Maar ek was net so dig. En ek was net nie miskien honger genoeg nie. Of ek het net nie hom herken nie. Want weet jy wat se moeilikheid? Ek dink ons probleem kom omdat ons nie hom erken as 'n persoon nie.
Het jy al gehoor iemand sê, ek het een stemmekie gehoor? Het jy al stemmekies gehoor? Het jy een stemmekie gehoor wat vir my gesê, doen dit of dat, of iets het vir my gesê? Jylle? Hy is nie iets nie. Hy is een persoon. Hy is deel van die drie eenheid van God. En ek het sommer net een paar skrifte gaan soek in die Ou Testament en in die Nuwe Testament en net so paar persoonlike stories daar ingegooi as jylle my sal verdier vanoggend. Want weet jy wat sê Revelations 12? Hy sê, we will overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony. En miskien is my storiekies dalk, ach jy nou poppie, waar is jy nou opgewonde? Maar dis ok, want vir iemand in die gehoor, stiek dit dalk. En as hy oor 48 uur die persoon ontmoet, kan hy vertel van die vrouwmens met die prestose doppie. En die persoon sal dink, wow, dis eintlik cool, want jy hoef nie so vrek spiritual te wees om die Heilige Gees te hoor nie. Jy kan actually besig wees met waterblommetjie breedie. Want dis hoe gewoon hy is. Dis hoe amazing hy is. Hy is hier. Nou, ek onthou toe ek die eerste keer die ding verstaan het. My kinders was nog in die kleuterskool, of die jongste een, en ek het buitenkant gestaan saam met die mamas, want jy weet mos nou, as die klok lui, dan moet jy daar wees, want anders is dit nou een vreselike story. En terwyl ons nou daar staan en praat, toe voel ek so warmte in my. Jy weet, die gevoel wat jy voel, wanneer jy voel hom, jy weet. En ek weet, maar ek moet hom nou herken. En ek weet nie hoe hierdie mense gaan reageer nie, want jy hoor baie makkelijk, ek het een stemmekie gehoor wat vir my gesê het om dit te doen. Of, jy hoor, wat het ons nou gesê? Ietsie. Ek kan dit sê, want ek het dit gesê, so moet nie gejudge voel nie. Ek het dit gedoen, tot daai dag. En daai dag sê ek toe in die gesprek, maar picture this, bome, skoolkie, karre wat staan, al die mamas, so in die sirkelkie. En ek sê, ek het regte gevoel die Heilige Gees sê vir my om dit te doen. Atoombom. Hulle het gespat, so pieuw. Dit het gelijk asof ek een stinkbom gegooi het. Ek kon nie geloof wat ek sien nie, ek het soos een... Ek het begin hyperventileer, hoe is dit dan moontlik, wat het ek aan hom verkeerd gesê? En daai dag het ek besef, maar weet jy wat? Dit wat God soms in ons harte doen, kan partymal maak dat mense dink jy is weird. Maar weet jy wat, intussen het ek geleer, van die dag van die priesterse dopie af tot vandag toe, het ek vir jou gesê, ek kies weird any day. Ek kies weird every day. If it means I'm walking with Jesus, I'm walking with His Spirit. So, die eerste skrif, nou net so vir ongeval jy dit nie geweet het nie, die geskiedskrywer sê dat Moses het die eerste 5 boeke van die Bybel geskryf. En die eerste versie is Genesis 1 vers 2. Wat ek vir jou wil lees, nie die eerste een in die boek nie natuurlijk. The earth was without form and an empty waste, and darkness was upon the face of the very great deep. The Spirit of God was moving, hovering, brooding over the face of the waters. Dink 'n bietjie daaroor. Ach, dit het my so geblies, Derek, toe jy die skrif aanhaal van Exodus 31. Oh man, ek love die skrif. Dit is die selfde gees wat daar gebroed het. Dit is die selfde gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het en tint hy in die klip weggerol het. En dit is die selfde gees wat Jesus gesê het, gaan kom, en hy is hier. Hy is hier. Ons kyk na Joel, die profeet Joel skryf. It shall come about after this, that I shall pour out. I shall pour out my spirit on all mankind.
And your sons and your daughters will prophesy. Your old men will dream dreams and your young men will see visions. Nou, miskien denk jy, my stories is allemaal so oud soos die story van die priester se proppie. Maar weet wat, hoe amazing is die Here? Hy weet mos nou, ek berei voor vir vandag. So toe gooi hy gister net so lekker enetjie in. So onverwachtste enetjie. Wat so fantastisch is, van hoe amazing hy is. En ek wil het baie graag met jou deel. Want jy weet, ons dink, onthou ons dink nou aan die ou wat jy oor 48 uur gaan ontmoet, wat gaan moet hoor van Jesus en wie die Heilige Gees is. En jy is nou bezig om op te stok op stories en goed, nee? Is jylle allemaal nog by? Gistermiddag het ek 'n afspraak met 5 tieners. Ons begin weer bietjie werk met ons youth band by Fusion in Braaimoor. Ons het 'n nuwe gebou, jylle moet kom check. Ons het vanavond 'n worship celebration, het 'n bietjie gratis advertensie daar. 5:30 vanavond, ons gaan bietjie jol. En nou is ek met die tieners besig gistermiddag. En ek vraag net sommer randomly, nou randomly, jok ek. Want in die oomblik voor die meeting begin, hoor ek dieselfde stem, wat gesê het waar die priester se dopie was. Hy het vir my alles soeter geword. Hy het vir my alles duideliker geword, want ek het al bietjie geoefen. En hy sê vir my, vraag vir hulle, of het hulle al hulle taal ontvang? Is 'n redelike ongewone vraag vir tieners, dink jy nie? Maar nou ja, ek het nou al gestaan waar het gelyk het asof 'n atoombom ontplof, so wat, waar ek nou oor 5 tieners? En ek sê vir hulle, guys, sê gou vir my, het julle al julle taal by Jesus gekry? By die Heilige Gees gekry? Ja, ja, tannie. Sê nou maar cool. 4 van die 5. Ek sê nou maar kom ons bid 'n bietjie in ons taal. Hier staan ons. 6 van ons. En ons begin in ons taal bid. En Heilige Gees sê vir my, maar bid vir daai meisiekind. Dat sy haar taal nou ontvang. Want ek moet dit mos nou maak happen. Toe nie. Toe nie. Ek love Doxadeo se logo. Dis 'n wave. Kan julle onthou, toe jy as kind in die swembad was, daai ronde swembaddens, want jy so allemaal in dieselfde rigting gegaan en dan dit 'n golf gemaak of 'n stroom of 'n ding? Is daar enige mense wat dit gedoen het? Oh yeah baby. Nee? Ons dink, ons moet die wave maak. Ai, ons is so af. Rarig. You don't have to make the wave, babe. You must just ride it. Het jy al gekyk hoe ouens surf? Hulle hang daar in die vlakte. Hulle noem dit hang ten. Dis so cool. Ek het altyd gewens ek kan surf, nooit reg gekom nie. Maar hulle hang. En dan op 'n stadium dan sien jy, is die surfers in die huis? Is dit, ach, nou ja, dan kan jy nou vir my uitdra. Jy kan nou, as jy, skit my jou kop as het lyk of ek weet waarvan ek praat nie. Maar dit wat ek gesien het, jy kan my nou uitdra, is dat hulle hang. En dan op een goeie oomblik, dan begin daai ding te paddel. Nee, jy weet nie waarvoor nie. Maar daar is iewers 'n duining wat daai ou sien, wat jy nie weet, waar is die duining? Hoekom paddel hierdie ou? En dan woep, dan is hy op daai brander. Dan ry hy om. Gister was so 'n moment. En toe Heilige Gees sê, ek wil julle met vir daai meisiekind bid. Toe begin ons paddel. Oh man. Oh man. En daai tieners staan rondom my girl. Hulle sit hulle hande op haar. En hulle bid in hulle taal. Hulle het nie eens Afrikaans gebid nie. Lekker. Gaan dit hier, dit kook man. Ek staan daar, ek sukkel net om asem te haal, want dit is so groot. Dit is so amazing. Dit is die golf van God se Gees. En daai meisiekind kry haar taal net so. Daar was die klokke nie, daar was die engele nie, daar was die duwe wat verby gevladder het, of een of ander weird goed wat die mense sê gebeur met die uitstorting van die Heilige Gees nie.
was het woep. Daai kind se smile gaan reg rondom haar kop. Ek bel haar vanoggend ook hier na toe ry. Sy sê, "Oh, Tannie, ek is so opgewonde. Oh, Tannie." Nee, dis so mooi. Dis maar net so 'n gratis storieetjie vir jou van God se amazing, amazing, amazing presence. Die profeet Esegiël. Hy skryf, maar voor ons by die versie kom, haal gauw af, anders gaan hulle die versie kyk en nie vir my nie. Oké, okay, nee. So, Godse volk maak moeilikheid. Hulle engage met die heidene. En wat gebeur as jy nie die wêreld om jou affekteer nie? Die wêreld om jou affekteer jou. So hulle raak toe nou lekker bietjie die mekaar met 'n klomp nonsens. En God kom in sy groot liefde. Jy weet soos wat hy na my en jou toe ook kom, want ons het ook al nonsens in ons lewens aangejaag. Is ek die enigste een? Dankie. God sê vir hulle vier goed. Hy sê vir hulle, ek sal jou gaan haal uit die gemors uit. Dis nou my eie, wat noem hulle dit? Whatever. Ek sal hulle gaan haal. Hy sê, hy sal hulle gaan haal. Eerste. Toe sê hy, hy sal hulle skoon was. Hoe genadig is dit? Hy kon net hulle koppe afgekap het. Nee? Hy sal hulle gaan haal. Hy sal hulle skoon was. Hy sal 'n hart van klip uit hulle binneste haal en vir hulle hart van vlees gee. En dan, Esegiël 36 vers 27. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. And you will keep my ordinances and do them. Dis dieselfde Heilige Gees wat gehover het oor die aarde, toe hy nog woes en leeg was. Is dieselfde Heilige Gees wat gesê het waar die priester se dopie is. Is dieselfde Heilige Gees wat nog 'n hele tyd deel van die storie is. Ons kom by die Nuwe Testament. Johannes die Doper praat. Nou waar was Johannes die Doper se eerste encounter met die Heilige Gees? Kan jy onthou? Inside, not on top. Dink daaroor. Maria gaan kuier vir Elisabeth. Elisabeth is Johannes se ma. Die oomblik toe Elisabeth Johannes se ma, ag ten minste ja, toe Elisabeth Maria se stem hoor, sê die woord, "The baby leaped in her womb and she was filled with the Holy Spirit." Nou Zandri, sy's nou nie, daar is jy. Daai babietjie was nou die dag in jou maag. As iets met jou gebeur het, hy dit geweet, nê? Nee. Glo my, jy gaan nie Heilige Gees encounter en hierdie babietjie gaan dit nie weet nie. So toe het hy al te doen gekry met die Heilige Gees. Daarna toe hy al besig is om mense te doop, toe praat hy van Jesus en hy sê die een wat na my kom, gaan kom doop. Hy gaan doop met Gees en met vuur. En toe doop hy vir Jesus. Nog nie daai enetjie nie hoor. Dankie. Johannes doop vir Jesus. En in 'n oomblik gaan sy oë oop en hy sien Heilige Gees kom in die vorm van 'n duif. En hy hoor, hierdie is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Dis Johannes se moment. Jesus praat met sy disippels. In Johannes 14 vers 26 en ek lees dit vir jou in die Amplified Bible want ek hou daarvan hoe die Amplified sulke ekstra woorde bysit om die prentjie vir my bietjie in te kleur. Hy sê, "But the helper, the comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, stand by. The Holy Spirit, whom the Father will send in my name, in my place, to represent me and to act on my behalf. He will teach you all things, and he will help you to remember everything that I have told you." Het jy al in 'n situasie gestaan dat jy 'n skrif
wil onthou, maar jy weet nie wat jy weet nie lekker die konteks nie, jy kan nie lekker onthou nie, en ewe skielik maak net so ping, dan weet jy precies, it's called the Holy Spirit, doing what Jesus said he would do. Wanneer ons toelaat, luister nou mooi, hier is een goeie sin, uit my rukkie gevat, wanneer ons toelaat, dat ons begrip van wie Heilige Gees is, getransformeer word deur die woord, dan sal ons begin om te begryp, hoekom hy gesê het, het is vir julle beter as ek weggaan. Wanneer ons toelaat dat die begrip, dat ons begrip van wie Heilige Gees is, getransformeer word deur die woord, dan sal ons kan begin om te begryp, hoekom hy gesê het, het is beter vir julle as ek weggaan. Wat kan beter wees as Jesus? Think about it. Want wat leer die woord ons? God is op sy troon. Jesus is aan sy regterhand. En 'n divine exchange het plaasgevind. Want Heilige Gees is hier. Hy is nie iets nie. Hy is nie 'n stemmetjie nie. Hy is 'n persoon. Nou, ek wil net hê ons moet vir 'n oomblik gou dink oor Petrus. Nou kyk, ek sê laaste een om 'n klip te gooi. Rarig. Ek wil nie ons moet dink aan Petrus as die ou wat Jesus verloon het nie, want shame, dit was maar ergies, nee? Ek herinner jou nie aan sy fout nie. Maar ek wil hê jy moet onthou waar hy was. En ietsie gebeur. En Petrus preek sy eerste preek. Maar tussen die tyd wat hy Jesus verloon het, en die tyd wat hy sy eerste preek preek, het ietsie geskuif. Wat was dit? Enige iemand? Ons sien Handelinge 1 vers 8 in lewende lywe. Want Petrus het krag ontvang, ter die Heilige Gees opkom, en hy het 'n getuie geword. En hy preek sy eerste preek en 3000 mense kom tot bekering. Dis 'n bietjie van 'n impak daai ene. Dis die verskil. Dis die verskil. Ons kyk na die lewe van Stefanus en ons sien dat hy die eerste martelaar was. Maar Heilige Gees kom en hy redeem selfs Stefanus se oomblik. Want jy sien, ons dink, alles stop, hier en nou, wanneer het stop. Maar hierdie is eindelijk net een deurstap. En Heilige Gees kom oor Stefanus in hy oomblik, en Stefanus sien. Hy sien Jesus op sy voete. Dit was hierdie krag van die Heilige Gees. Nou vra ons osself, Johannes het net nou gesê, hy sal kom om julle te doop. In die Heilige Gees en in vuur. En nou vra ons, hoekom vuur? Die band kan vir my opkom, asseblief. Ons vra, hoekom vuur? En ons vra, wat is die rol van vuur in ons lewens? Vuur word gebruik om onsuiverhede weg te brand. Jesaja 43 sê nie, as ons deur die vuur gaan nie. Hy sê, wanneer ons deur die vuur gaan. Sal het ons nie skroei nie. Vuur verteenwoordig ook krag. Onthou jy vir Shadrach, Mesach en Abednego? Hier staan hulle in die vuur, die ouens wat hulle ingegooi het verbrand. Maar die vuur van God se Gees. Kan jy onthou die Emmausgangers? Onthou hierdie is 'n family affair. Al die ouens is family. Die Emmausgangers praat met mekaar en hulle sê, weet jy wat, daai keer toe Jesus saam met ons gestap het, was ons harte nie aan die brand nie. Nee? En vanoggend, 'n vriend van my het so sinnetjie wat aan die einde van sy e-mails altyd sit. Hy sê, life is too short not to burn for something. En miskien moet ek en jy vra, sonder om bang te wees, want jy kan hom vertrou. Heilige Gees kom, bring vuur
Die vuur, kom steek die vuur hier binnen in my aan die brand. Kom steek die vuur binnen in my aan die brand. Kom brand weg. Wat niet van u af is nie, wat u nie behaag nie. Kom steek die vuur aan in my. Zodat ik brand voor u. Want weet je wat, niemand kan het rarig keer als het eerst vlam gevat het nie. Misschien gaan mensen zien, jij is een beetje weird. Maar weird is oké. Okay. It's worth it. Ik wil jou nooi. Let the all-consuming fire of the Holy Spirit come and fill you. Ik wil vooral net voor Daniel begin dans. Dat jy jou oor sal toemaak vir 'n oomblik, dat jy jou hande voor jou sal uitstrek. Kom ons bid saam, maak die jou oor. Heilige Gees, ons erken u vanoggend as 'n persoon, die een wat ons nooit sal begewe of verlaat nie. Ons wil vir u kom vra, Heilige Gees, that you will come and change our mind, that you will fill us with God's perspective, that you will come and teach us, that you will come and lead us in the fullness. Come, come Holy Spirit, take over. We wanna know.
us, come baptize us. No consuming fire, your heart's desire, living flame of love, come baptize us, come baptize us. Come stand us to hear this song. Oh, consuming fire, show us desire, living flame of love, come baptize us, come baptize us. We want to know how high. Vers weer lees, Johannes 16:7. As he said, but I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, standby, will not come to you. But if I go, I will send him, the Holy Spirit, to be in close fellowship with you. Ek wil jou uitnooi in die volgende 3 weke, in die volgende tyd. Praat met Heilige Gees. Acknowledge hom, noem hom op sy naam. I love it. As jy nie honger is nie, vra vir my met jou honger maak. Hy kan vir jou laat grom van die honger. Ek weet waarvan ek praat. Mag die Heere jou seën en jou beskerm. Mag hy sy aangesig oor jou laat skyn en vir jou vrede gee. Mag jy die volheid van die vuur, van wat dit beteken om aan die brand te wees vir Jesus. Mag jy dit hê. Mag jy in die volgende 48 uur iemand ontmoet wat vir jou sê, "Huh? Heilige Gees, waarvan praat jy? Ek het vir jou genoeg amnesie gegee, gaan huis toe. Bye." Yeah.
Fun and games. I can't believe it.